Baie dankie vriende, dankie vir die hartelike saamsing. Hartelik welkom saam met ons in die huis van die Here vanoggend. Mag die Here ook dan so in hierdie oggend terwyl dit 'n nie net 'n gewone Sondag is nie, net nog 'n Sondag wat ons hier by mekaar moet wees nie omdat die Here dan so van ons begeer nie, maar dat dit 'n spesiale Sondag is. 'N Sondag wat ons dan herdenk as die opstandingsdag. Die dag wat die Here vir ons die dood oorwin het. Die dag wat hy dan vir ons betekenis in ons lewens kom gee het, sodat ons dan saam met Paulus kan uitroep, die dood het geen beheer meer oor my liggaam nie. As ek doodgaan, dan is daar wag daar 'n ewige heerlikheid vir my saam met die Here in die hemel. So mag die Here dan die elkeen ook seën in hierdie oggend, mag ons die teenwoordigheid van die Here ervaar en mag ons die eer daarvan in ons harte vir die Here ook gee. Terwyl net van al die ouers, as die kinders nie wil stil sit nie, vandag nie ons verstaan dit. Want ek dink hulle het 'n hoë suikerinhoud ingeneem met al die paaseier soek. Ek wil dankie sê vir al die ouers wat die kinders vroeg gebring het. Dankie vir die onderwysers wat al voor dit hier was om te help wegsteek van al die paaseiers, maar dankie dat u dan ook hier is. Ons waardeer dit opreg. En dan net ter wille van die ouers, daar agter is nog 'n klompie in 'n boks wat ons probeer uithou het sodat u as ouers ook kan krag hê om jou kind te kan hanteer wat baie suiker gaan hê. So ek hoop daar is genoeg vir almal, maar daar is daar in die bokse agter, is daar nog 'n paar paaseiers, so jy kan is welkom om vir jy ook een te neem. Die kinders wat nou reeds het, dis nie om jylle getalle aan te vul nie, jylle kan nie nog kry nie, jylle het jylle limiet bereik. Goed, anders gaan jylle maas en paas dit regtig nie maak nie, maar dankie dat jy gehelp het en dankie ook vir al die pret wat die kinders gehad het, hulle het regtig waar geniet soos ek het gesien het. Goed, ons eredienst vanoggend. Ons gaan saam lees uit Romeine hoofstuk 3 vers 21 tot 31 en dan word dan ouder gewoonte ook vanaand DV uitgesaai om 6:00 op die kerk se YouTube en Facebook kanale. Jy kan gerus net kyk EG Kerk Sasselburg en dan sal jy dit ook daar sien. Woensdagoggend CVV bid hier om 9:30 by Tanerita Brenkman en dan die gemeente bid hier om 6:30 woensdag aand by die pastorie. Dan Sondag die 24ste, dis nou volgende Sondag, gaan ons dan die woord bedien uit Jesaja 41 uit en die tema gaan wees hoop vir die hopelose. En het gaan nie nou net van ek is 'n moedverloorse vlakte nie, maar hoe kry ek dinge oorwin in my lewe wat dreig om my hoop te steel van my lewe? So mag die Here ook daardie woord in ons harte kom seën en mag die Here ook nou al reeds ons harte voorberei. Ek gee juist die skrifgedeelte ook sodat jy self 'n bietjie voor dit en na die tyd en hierdie gedeelte kan lees sodat die Here dit ook in ons harte kan lewend maak sodat ons dan met mekaar kan deel volgende Sondag. Dan woensdag die 27ste op die vakansiedag het ons 'n heerlike geleentheid vir die kinders, 'n jeugbijeenkoms vir almal. So, as jy dink jou kind is bietjie agterstallig met paksla of met lyfstraf of met gehoorsaamheid, dan is dit nou die geleentheid vir die ouers om jou kind te straf met paintballballetjies. Hoe kan ek dit nou mooi stel? Om jou kind te skiet, dit klink ook nie reg nie, so ek wil nie dit sê nie. Daar's paintball. So, dis vir almal om saam te kom kuier. Hulle het ons afslag gegee, maar ons gaan die prys hou op R150 per persoon, want ons wil nou worsbroodjies koop en wors aankoop en alles, en dan gaan ons daar saam kuier ook. So, dit is van die oggend 10:00 af, wat ons gaan saam kuier. So, gee net asseblief die name deur vir Martin. Hy sal al die reëlings dan verder tref met u, maar dit is op die stokkies draaipad uit, is die paintball bunnies, dis so groot stoor op die rechterkant, so almal kan dit saamkom geniet, dat ons dan saam kan heerlik ook kuier, my teiken is te groot, so ek weet nog nie of ek gaan saam speel nie, so ek gaan miskien hierdie ene, ek sal braai, maar ek sal daar wees, en saam kuier net, maar dis net 'n geleentheid wat ons bietjie saam kan uitkom, saam as gesin, as familie kan pret hê ook, so moenie net jou kind stuur nie, probeer self ook daar uitkom, dit is 'n openbare vakansiedag, dis juist hoekom ons dit so gekies het, so dat julle dan saam as gesin ook saam met ons kan kom kuier, en dan geniet jy dit saam met ons. As jy nie gaan skiet nie, dan is jy meer as welkom om dan net 'n donasie te maak, so dat ons net kan sorg dat ons al die wors het en die broodjies en alles. So gee nog steeds, al gaan nie speel nie, sê dan net vir Martin, jy gaan net saam as toeskouer en as braaier en eter en so aan, om net saam te geniet. So gee net al die getalle deur, so dat ons dan net die regte voorbereidings kan tref, om woensdag die 27ste, ons sê dit nou reeds, en het is paar dae na betaaldag, so allemaal van ons kan saam gaan, en dan saam die nieuwe maand betaling kan gaan spandeer daar so. 5 juni, katkesante voorstelling,
en dat ons ook 'n nagmaal geleentheid hier in die gemeente dan saam met dit. Dan vir ons voorbidding, vir die inhoud van ons gebedsbak, hier is altyd welkom vriende, om 'n gebedsversoek op 'n papier te skryf. Die gebedsbak is by die voorste ingang van die kerk, en dan kan hier die gebedsversoek net daar in plaas. Ons lees nie die inhoud van hierdie gebedsbak nie. Ons bid vir die inhoud, die Here weet wat daarin is, die Here ken jou begeerte, die Here hoor jou gebede, maar ons bid dan saam vir wat ook al jy daarin geplaas het, dat die Here ook dan daardie gebede sal verhoor. So jy is altyd meer as welkom om 'n gebedsversoek ook daarin te plaas, en dan bid ons ook vir ons gesinne, ons huwelike, vir ons kinders, vir COVID-19 en al die uitdagings, wat daarmee saamgaan. Ons bid in besonder, ek het nou nie opgesit nie, maar vir die Van Pletsen familie, en dan ook vir die Van der Westhuizen, vir Leomarie, Alleen hulle se dogter, hulle is allemaal siek, al die gesinne is siek op hierdie stadium, is hulle allemaal in die bed, so hulle sterk daarom redelik aan, so bid asseblief saam met ons ook vir hulle, dat die Here ook hulle sal aanraak en sal deerdra. Dan bid ons ook vir Tannie Jenny en oom Johan Schreder, vir Wanda Viljoen, vir Lucinda, vir Rosaan, en dan ook vir Tannie Rita Brinkman wat bygekom het en oom Ben. Tannie Rita Brinkman het redelike gevorderde, ek hoop nou ek kry die mediese terme altyd reg, osteoporose as ek reg is, verkalking van die heupe, so sy moet die 25ste as ek reg om te gaan sy die dokter sien, en dan gaan hulle die operasies bespreek en wat ook al, maar klink my, hulle moet redelik al twee heupe, moet hulle vervang vir haar, so bid asseblief vir haar ook, en dan vir oom Ben, hy sukkel om enige voedsel in te neem, as oom Ben nou my lyf gehad het, dan kan hy het bekostig het, maar met oom Ben se lyf kan hy het nie eindelijk bekostig nie, want daar is niks om te verloor nie, so bid maar saam vir oom Ben ook asseblief, dat die Here ook, wat ook al fout is, daar is nou baie inflammasie en baie ontsteking, recht deur sy hele lichaam wat hulle agtergekom het, maar dat die Here ook dan so sal deerdra, en dat die Here ook hom in besonder sal aanraak. So bid saam met ons ook daarvoor. Dan die verjaarsdag. Excuse, ek het jou nou gegroet, en jy verjaar vandag, en ek het nou weer tydelik ontgaan, maar ek het daarom nou weer onthou. Psalms 74 vers 12 sê, God is my koning van die voortyd af, wat verlossinge werk op die aarde. Hoor daar die sekerheid waarvan daar gepraat word in hierdie psalm. Die Here is my koning van die voortyd af, ek is altyd bewus daarvan, en daarom vertrou ek, glo ek altyd in die Here, dat die Here altyd vir my verlossing sal bewerk, vir wat ook al die uitdaging mag wees. So mag die Here ryklik seën met die verjaarsdag, en mag die Here ook ryklik deerdra. Vandag dan, en Lombard wat verjaar, morgen is dit Lucinda wat verjaar, dan die 21ste is dit Christopher wat verjaar, ek dink Christopher gaan 'n paar paaseiers ook kry vir sy verjaarsdag, want daar is 'n redelike klompie. Kylen sê, ja, pa gaan paaseiers kry. En dan die 22ste is dit oom Edwin Adendorp wat verjaar, dink ook aan hulle in gebed. Hulle is nog steeds onder in Ivongo, op hierdie stadium kan hulle nie huis toe kom nie, as gevolg van die vloede wat daar is, so hulle kuier by hulle huisie by die see, maar dit is nou baie water om hulle, maar dink aan hulle en dink aan die omstandighede in Natal, waar daar baie al lewensverlies was, dat die Here ook dan verder sal deerdra, wysheid sal gee, en dat die Here ook dan so elke kind van hom sal vertroos, en sal deerdra en ook weer voorsien in elke behoefte wat daar mag wees. Goed vriend, is al die afkondigings wat ek onder die aandag wil gebring het, ek gaan jy dan nooi, dan gaan jy saam met my staan, dan sting ons saam een lied, aanskou die heiland, sien die kruis, terwyl ons die voorreg het om vandag die opstandingsdag te gedenk. Kom ons staan, en sing ons hierdie lied saam. Ek gaan vra dat die mans gaan bly staan, vir ons openingsgebed asseblief. Maar dankie mans gaan so bly staan, dames, jy kan weer diese plekke inneem. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie wonderlike dag, wat u ons kom seën. Here, 'n dag waarin u die dood oorwin het. 'N dag, Here, wat dan so verklaar het, dat u dan so ons heiland is, ons verlosser is, en Here, dat u dan so vir ons intree by die Vader. Dankie Here, dat u vir ons besig is om plek voor te berei, dat ons Here, ons lewens dan ook kan voorberei hier op aarde, dat ons dan so kan uitsien om weer in u teenwoordigheid te wees, Here, saam met u in u heerlikheid, waar ons die ewigheid wil spandeer. Daarom Here, terwyl ons hier saam is, Here, gee vir ons daardie sekerheid. Gee Here, dat ons nie sal twyfel, dat die dag as ons sterf, Here, waartoe ons gaan nie, maar Here, bewerk het in ons harte, en Here, ons loof en ons prys u naam daarvoor. Seën dan ook hierdie woord, wat ons dan nou met mekaar gaan deel, Here, brand het vast in ons harte, en gee dat ons u naam sal loof en prys. Here, ons het u nodig, en daarom, Here, slaan ons oë op na die berge, want waar sal hulp vandaan kom? Ons hulp is van u alleen, Here, wat hemel en aarde gemaak het, gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader, en Jesus Christus ons Here,
deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie, baie dankie. Vriende, ek wil vandag weer, en ek sê weer, die wonderlike verlossingsboodskap van die Here met ons kom deel. Laat ons hierdie boodskap in ons harte kan vasbrand, dat ons dit uit verskillende hoeke kan benader, dat ons dan soos kan sekerheid hê in ons harte, dat as ek selfs by hierdie gebou sou uitloop vandag, en ek lewe nie meer verder nie, ek sterwe, dat ek weet, dat ek weet, dat ek weet, ek hemel toe gaan. Dis die grootste vertroosting, wat jy kan getuig teenoor jou familie. Ons het in die week wat verby is, donderdagmiddag het ons vir Tannie Kobie Schultz begrawe, en van die getuienis wat toe gegee is, van die bedanking, sê die familie dankie gesê, dat hulle haar kon geken het, en die getuienis in haar lewe raak gesien het, waar sy op 16-jarige ouderdom haar lewe vir die Here gegee het. Nou, Tannie Kobie was in die 90, toe sy oorlede is. Nie een van haar kinders was by toe sy 16 jaar oud was nie. Nie een van haar kleinkinders nie, nie een van haar agterkleinkinders nie. Maar die getuienis wat daar gehoor is, het sy vir hulle kom getuig, het sy vir hulle kom lewe. Het sy vir hulle kom sê, toe ek 16 jaar oud is, het ek my hart vir die Here gegee. Bewuslike besluit wat sy geneem het, wat in haar hart kom lewend word het, waarvan sy dan kom uitlewe het vir die wêreld om haar buite te sien. Dit is my begeerte, dat ons elkeen hierdie getuienis sal hê, dat ons vrymoedigheid sal hê om dit te kan uitlewe vir almal om te hoor en te sien in my lewe. Ons gaan vanoggend stilstaan by die boek Romeine. Baie indrukwekkende boek wat Paulus dan skryf en hy adresseer dit dan spesifiek vir die Romeinse ryk. Jy sal onthou nou paar weke terug het ons ook net verwys na die Romeine met die, in verwysing nou na die tronkbewaarder van Filippi, waar hy gesê het ons is Romeine. Ons het nie al hierdie leringe nodig nie. Ons het nie die evangelie nodig nie. Ons is gehoorsaam aan Caesar alleen en aan die Romeinse ryk en die Romeinse wette. Ons is hoër geag as hierdie dinge waaroor julle nou praat. Dit het geen toepassing op ons lewens nie. En dan kom wys Paulus dan spesifiek dat dit is in elke ene wat gebore is, elkeen wat mens is, elkeen wat asemhaal, elkeen wat die voorreg het om die lewe te smaak, deel aan die verdoemenis. Met ander woorde, elke ene word gebore op pad om 'n ewige dood te sterwe in die swaalbrand hel. En daarom hierdie wonderlike uitnodiging wat hy dan ook aan hulle kom rig, waar die evangelie op 'n besondere manier vir hulle kom verduidelik, en dan sê hy vir hulle, maar dit is ook van julle van toepassing. Nou op die uitbeelding daarvan sal ons nou sien die mannetjie wat daar sit met 'n aardbol gesig, is nou juist die boodskap wat oorgedra word, dat almal van ons, die ganse mensdom, word in sonde ontvanger gebore. En daarom hierdie toneel van die boek Romeine, is amper soos 'n regter, met hierdie klagstaat wat dan nou afgelees word, van al jou sonde wat jy gedoen het. Nou, daar is baie illustraties en baie berekeninge wat ek as mens kan maak. Ek wil nie sonde vat as 'n voorbeeld nie. Of, moet ek anders te sê, dinge wat ons miskien sien as sonde, as ons nou moord sou pleeg, dis sonde nie. Maar die sonde wat ons in berekening moet bring, is as die Here vir my sê, ek moet tot bekering kom, en ek doen dit nie. En die Here roep my heeltyd, en ek versuim dit, dan pleeg ek sonde. As die Here vir my sê, ek moet bid vir iemand, en ek versuim en ek doen dit nie, dan is dit sonde. As die Here wil hê, ek moet getuig teenoor iemand, Here, ek is nou te besig. Here, ek sal omweer haakloop en dan sal ek sekerlik 'n punt daarvan maak. Dan sal ek getuig. Dis sonde as ek dit nie nou doen nie. Here, ek gaan my volle tiende gee en ek doen dit nie. Dis sonde. So ek sê nou dit nou, want ons sien baie keer dit nie as 'n sonde nie. Maar as ek hierdie klein sondetjie sou optel wat in God se oë strafbaar is deur die regter, dan moet ek dit nou vermenigvuldig. Die dag van die jaar, dan is dit min of meer 1000 sonde wat ek per jaar doen. As ek elke dag net 3 sondetjies, klein sondetjies doen. 1000 sonde een jaar. My vrou word maandag 47, dan sy vir 3 weke die baas in die huis. Ek is nog 46. So, ek het 'n magdom sonde, oordat ek al gespaar is vir 46 jaar.
wat teen my boek moet kom staan voor die regter. So met ander woorde, ek het 'n groot probleem. En die probleem is nou juis, ongeag van die hoeveelheid sonde, al word ek skuldig bevind aan net een sonde, sê die Here vir my, geen sonde kan in die hemel inkom nie. Dan gaan hy een enkele sonde veroorsaak, dat ek nie in die heerlikheid van die Here kan ingaan nie. So, 'n groot probleem. Daarom, aan die onderpunt sal jy nou sien, is die kruis met geld. Jesus Christus het deur sy kruisdood vir jou sonde betaal. So die betaling is reeds gedoen vir jou sonde in jou plek. En dan sê hy vir ons, die Heilige Gees wil in jou kom woon met sy volheid, om jou 'n nuwe skepsel te maak, om te voorsien, om elke oomblik van elke dag met jou te wees, met die besluite wat ons moet neem, met wat ons moet doen, hoe ons het moet doen, dan wil die Here betrokke wees in ons lewens. En dan, jou besluit, glo jy dit? En dis die uitdaging, en dis ons verantwoordelikheid, wat ons moet nakom. Nou kom ons lees, uit die wonderlike brief wat Paulus dan vir die Romeine geskryf het, en ons gaan lees Romeine hoofstuk 3, van vers 21 tot in vers 31. Die opskrif regverdigmaking deur die geloof in Jesus Christus. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid namelijk van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig, deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening, deur die geloof, om sy geregtigheid te bewys, deur dat hy die sonde ongestraf laat bly het, wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God, om sy geregtigheid te toon in die teenwoordige tyd, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak, wie uit die geloof in Jesus is. Waar is dan die roem? Dit is uitgesluit, deur watter wet? Van die werke? Nee, maar deur die wet van die geloof. Ons neem dus aan, dat die mens geregverdig word deur die geloof, sonder die werke van die wet. Of behoort God net aan die Jode, en nie ook aan die heidene nie, ja ook aan die heidene. Aangesien dit inderdaad een God is, wat die besnedenis en regverdige uit die geloof en die onbesnedenis deur die geloof. Maak ons dan die wet tot niet deur die geloof? Nee, stellig nie. Inteendeel, ons bevestig dit. Mag die woord van die Here in ons harte geseën word. Ons lees net tot daar. Ons tema van vanoggend is die woorde wat ons aantref in vers 24 van ons geleese gedeelte, die verlossing wat in Christus Jesus is. Nou vanoggend, terwyl dit nou paasnaweek is, en terwyl ons die voorreg het om dit dan ook te gedenk, en die wêreld dan vir ons die heerlike voorbeeld van 'n paaseier gegee het, wil ek dan nou vra vir Won om my te kom help met hierdie illustrasie asseblief. Jy kan hier langs my staan. Om my so staan dat allemaal jou sien. Is daar plek vir jou voete? Jy kan bietjie terugskuif. Is jy reg? Ok, Won. Weens COVID reels, hulle is geseel. So jy kan hulle nou oopmaak, maar maak al drie oop. Jy moet al drie vashou, want is nou deel van ons story wat ons nou gaan vertel. Die verlossing wat in Christus Jesus is, is nie maar net 'n verlossing en een van baie ander opsies wat ons het om verlos te kan word nie. Hierdie is die enigste moontlike opsie. Romeine 6 vers 23 is vir ons baie duidelik en bevestig vir ons dat Jesus alleen die verlossing vir ons kan bewerk. Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood, maar die genade van gawe van God is die ewige lewe
in Christus Jesus, ons Here. Nou, King James gebruik 'n baie mooi woord, as hy nou praat van verlossing, hy sê justified, geregverdig, reg, onskuldig. Met ander woorde, dit wat ons nou gesien het met die voorstelling van die boek Romeine, daar die hele klagstaat word nou gejustified, word nou regverdig verklaar, word uitgevee. So ver soos die ooste van die weste, sê die Here, verwyder hy ons sondes van ons af. Hierdie is maar nie net 'n Here help my uitroep wat ek kan gee nie. Hierdie is nie maar net 'n probleem na taal waar ons nou 'n probleem het met baie water. Here help ons in hierdie omstandighede nie. Hierdie is nie net 'n tydelike noodroep wat ek tot die Here kom gee nie, maar hierdie noodroep wat die Here ons dan van verlos, is die ewigheid wat voorlê. Met ander woorde, dis nie net vir nou nie, maar dit is vir die res van my ganse lewe, al het ek dan ook intussen gesterwe, maar dan kan ek in ewigheid saam met die Here in sy heerlikheid lewe. Hierdie enkele verlossing wat Jesus Christus vir ons elkeen wil doen, is die daad wat ons totaal en al kan transformeer. Van 'n sondige mens wil hy ons kom verander, sodat ons in die heerlikheid van die Here kan wees. Nou won, jy kan nou een van hulle, die ander twee moet jy nog steeds net vashou, en dan kan jy een van hulle, ek wil die wit net hê, so jy moet die chocolate nou af eet, lek. Ok, die chocolade wat won nou vashou, en wat hy nou moet af eet, het jy al klaar van jou ander paaseiers geëet? Nee. O, gelukkig nie. Ek wou sê, anders was die nou redelik versadig. Hierdie chocolate, terwyl ons, en ons weet het, as ons chocolade in ons hande vashou, as gevolg van ons liggaamstemperatuur, begin het smelt in ons hande, begin het smeerig raak. Maar dit is waarvan die Here ons dan nou wil kom verlos. Terwyl die sonde ons liggame, ons lewens kom besmet, wil die Here dit kom wegneem uit ons lewens uit. En daarom het ons die Here nodig, jy moet nou nie die wit ook afeet nie. Jy kan hulle die ander ook, ek wil hulle nie teruggee nie, jy kan hulle allemaal kry. Maar dit is waarvan die Here ons wil kom verlos. Want so makkelijk, dan raak ons verstrengel in 'n klein sondetjie, iets wat amper onskuldig mag wees, volgens ons verwysingsraamwerk. Maar dan begin ons dit net te koester, ons dink net daaraan. Maar die woord van die Here sê vir ons, sonde baar sonde. Dit bly nie by hierdie een klein dingetjie nie. Ek maak 'n deur oop in my lewe, wat ek nie weer kan toemaak nie. En hierdie sonde word dit al hoe meer in my lewe. Hoe langer ek hierdie sjokolade vashou, hoe meer smel dit in my hande, hoe smeeriger word dit in my hande, hoe meer uitdaging raak het om myself daarvan skoon te maak. Nou won eet baie stadig, so ek het vir ons voorbereidings gedoen, omdat hy stadig eet. Hierdie is my lewe, met die sonde wat my lewe bedek. Nou as ek nou na hierdie paaseier kyk, ek sien nie dit wat nou besig is om uit te kom by won, sien ek nie nou raak nie. En dis die probleem wat ons as mens het, want God kyk na ons, en dan sien hy, hierdie bedekking wat oor ons is. Sjokolade wat miskien lekker mag wees, sonde wat miskien lekker mag wees, maar dit maak 'n smet in my lewe, en God moet hierdie sonde straf in my lewe, en daarvoor is daar 'n hel. Maar nou, Lusandra het jou voorgespring, sy het gister al die een opgeëet. So, hierdie is wat die Here wil bereik in ons lewens. Waar die Here vir ons, Jesaja 1 vers 18, al was julle sondes so skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. So met ander woorde, daar is niks meer enige iets wat hierdie sjokolade omhulsel meer verteenwoordig nie. Dis nou 'n skoon wit paaseier, wat nou so ons lewens voor die Here verteenwoordig, sodat as God nou na ons lewens kyk, dan sien hy hierdie wit, skoon gewaste kind van God, wat nou gejustified is, wat die sondes nou nie meer ter sprake is nie. Maak nie saak hoe sleg of hoe goed ek was nie, maar dis alles, maak nie saak of dit 'n miljoen sondes of een sondetjie was nie.
dit is weg uit my rekening uit. Dan nou, las hy won, ok, nou moet hy die wit afhaal. My wit het ek sommer net met die skêr afgesny, want ek het gesukkel om hom afgeëet te kry, so toe help die skêr maar met hierdie proses. Maar dit verteenwoordig vir my, dit wat die Heilige Gees in jou hart kom bære, as 'n kind van God word, hy kom maak, hoor nou, hy kom maak in my hart woning, hy word deel van my ganse bestaan, en daarom kan ek dan die Heilige Gees in my vertrou, om dinge te doen, om dinge te sê, om op te tree, want ek maak staat op die leiding van die Here. Nou die uitdaging wat ons as kinders van die Here het, is dat die Here beloof, hy kom maak woning in my en jou, as kind van God. Maar baie kere dan wonder ek, waarin vat ek hierdie liggaam van my, wat nou die tempel van die Heilige Gees is, waarin hy dan kom woon? Hoe voel die Heilige Gees, as ek hom neem na plekke, waar die heiligheid van God nie wil wees nie. En dan kry ons jammer daaroor, dan kry ons seer daaroor. Want dan besef ek, ek bevind my op plekke in my lewe, in gesprekke, in situasies, waar ek as kind van God die Heilige Gees moet smoor in my lewe. Dis nie van, Here, jy moet nou net verskoon, jy moet nou net vir 'n oomblik buite die deur wag. Jy is nie nou eindelijk welkom in hierdie plek nie. Ek is glad nie 'n voorstander van enige ouderdomsbeperkinge of wat ook al nie. As my kind dit nie kan hoor of kan sien nie, is dit ook nie tot voordeel van my nie. So daarom, terwyl die Heilige, jy het gemaak, terwyl die Heilige Gees in my woning maak, moet ek 'n tuiste, is ek verantwoordelik om so 'n ruimte te skep vir die Heilige Gees, waarin die Heilige Gees in my lewe, wil ek sê, kan floreer, kan groei, kan meer word, meer van my in besit neem, sodat ek en jy 'n verskil kan maak. Baie dankie, Won. Jou maat beloof sy het wet wipes by haar, om jy weer skoon te kry. Ja, daai kan jy eet, maar daai moet jy vas tot aan die einde van die diens. Woon jy kan allemaal eet, hoor. Daar is net 4 kort gedagtes, wat vir my nou uitgestaan het in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, wat ek na aanleiding van dit wat ons oor gaan praat en dit wat Wonne vir ons geïllustreer het, wat ons net vir 'n oomblik by moet stilstaan. Die eerste gedagte is, die verlossing wat in Christus Jesus is, is deur die wet. Vers 21 van ons gelees gedeelte sê, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar, sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. En dan sê vers 31 weer, maak ons dan die wet tot niet deur die geloof? En dan sê hy, nee, stellig nie, inteendeel, ons bevestig dit. Maak die wet nou eindelijk saak, of is dit nou van toepassing in my lewe, of maak dit die saak nie, is dit nie van toepassing in my lewe nie. Met ander woord, die 10 gebooie, die verordeninge wat die Here vir ons gee, ek moet bid, ek moet die Here dien, ek moet al hierdie ander dinge doen, maak dit saak in my lewe, want die Here sê nou vir ons, hy maak die wet tot niet, in die ander plek sê hy, sonder die wet kan ons nie die geloof aanneem nie. Die wet, kom toon vir my, my ontoereikendheid, toon vir my, dat ek kan nie, die Here net uit myself uit kom dien nie. Met ander woorde, ek het 'n probleem, dit gee 'n besef in my lewe, ek alleen is nie goed genoeg nie, al probeer ek my onthou van enige vorm van sonde, die rykman kom per geleentheid by die Here, en hy sê, Here, al hierdie dinge het ek onthou van my jeug af, ek onderhou dit tot in fynste besonderhede, die hele wet wat die fariseer selfs voorgegee het, Here, ek is 'n voorbeeld vir ander mense in die nakoming van die wet, een ding kom jy kort, maar verkoop al jou besittings, en gee dit vir die armes, kom dan hier, en dien my, volg my dan, en hy baie hartseer geword, want dit was 'n ryk man gewees, en hy baie waarde geheg, aan hierdie besittings wat hy by mekaar gemaak het, met baie moeite, met baie sweet in sy aangesig,
Maar die een ding wat hy kort gekom het, was die liefde vir die Here. Want dan was sy liefde vir iets anderste. Dit maak nie saak oor hoe goed ek probeer lewe nie. Elke aksie wat ek uitvoer, maak dat ek net meer en meer, wil ek nou sê, smeerig word van hierdie sondes. Ek wil nou amper sê, dis nie vir ons nodig om die sonde in ons dan so te bewys nie. Newton gee vir ons 'n wet, sy derde wet, elke aksie het 'n gelyke en teenoorgestelde reaksie. Engels, what goes up must come down. Eenvoudiger, as dit reën, is dit nat. Ek hoef dit nie te bewys nie. Die Here sê vir my, die toestand wat maak wat ek in gebore is, waar ek Psalm 51 vers 7, in sonde ontvanging gebore is, maak dat ek 'n geneigtheid het om verkeerde besluite te neem in my lewe. Maak dat ek smeerigheid het in my hande as ek in die teenwoordigheid van God wil inkom. Die wet is van ons vir ons van toepassing. Deur die wet van God besef ons dat ons 'n probleem, 'n nood, 'n skuld het. 1 Johannes 1 vers 8. As ons sê, hoor nou as ek sê ek is eintlik 'n oulike mens, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. En dan sê vers 10 van 1 Johannes 1, as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. So dan mis ons in elk geval die hele doel van hierdie ek is sonder sonde oefening wat ons probeer dan so bewys van ons eie lewens. Die Here sê, as ek sê, as dit my belydenis van my lewe is, Here, ek het nie sonde nie, so waarvan moet ek my dan bekeer? Dan sê die Here vir ons, ons maak hom tot 'n leenaar, want jy is 'n sonde ontvanger gebore, en dan is hy in elk geval nie in jou lewe nie. Die tweede gedagte, die verlossing wat in Christus Jesus is, is deur die geloof. Vers 22 sê, die geregtigheid namelijk van God, deur die geloof in Jesus Christus, die geregtigheid, die justification, hierdie geregtigheid, die reg, die onskuldigheid, Johannes 1 vers 12 sê, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Wedergeboorte. Om kind van God te word, is nie een, en ek wil dit nou probeer mooi verduidelik, is nie een fysische ervaring, waardeur ek gaan, ons het nou een skattejaar gehad van paaseiers, en ek het nou 24 paaseiers by mekaar gemaakt, en dis nou myne om op te eet nie. Dis nie een fysische ervaring van iets, wat ek kan vashou, wat ek aan kan vat nie. Maar, in teenstelling daarmee wil ek ook sê, dis een fysische keuse wat ek moet maak, waar een dag in my lewe aanbreek, waar ek fysies besluit, Here, dit wat U my aanbied, hierdie vrykoop, hierdie betaling van my sonde. Hier staan ek, die prentjie wat ons gehad het oor die boek Romeine, hier staan ek voor die rechter, my klagstaat word afgelees van al die sonde wat ek recht deur my hele lewe gedoen het, en ek is skuldig, ek weet het, aan elke ene van hierdie sonde. En hier staan 'n persoon op in die hofsaal, wat ook al die straf was, of het net 'n boete was, en of dit die dood was, hier staan 'n persoon op, en hy sê, ek betaal hierdie persoon se sonde, en hy loop na vore, en hy sê, sit die vonnis op my, ek sal dit dra, terwille van hierdie persoon, wat ek nog nooit eens ontmoet het nie. Ek wil sê, dit sal dwaas wees, as jy nie hierdie aanbod aanneem nie. Dit is precies wat die Here vir ons gedoen het. Ek staan skuldig, Jesus Christus tree in vir my, hy sê, hy wil my sonde dra, en dan weier ek, baie kere. Die Here sê, ons moet net glo. Hebreërs 11 vers 1, die definisie van geloof, die geloof dan is 'n vaste vertrou op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie, dit is net, Here, ek weet het, omdat ek het weet, omdat U het my gesê het, en Here, ek het dit aangeneem. Hebreërs 11 vers 6 sê, en sonder geloof, is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Nou, is daar een van die kinders wat nie paaseiers gekry het nie?
Niemand nie. Ek het nou vir die groot mense dan, nie vir die kinders nie. Vir die groot mense, bokspaaseiers wissel van prys. Ek het R100, en dan gaan jy nog klein geld ook kry, vir bokspaaseiers, wat jy jou gesin mee kan kom bederf. R100 sal genoeg wees om paaseiers te koop. En ek wil graag hierdie R100 weggee vanoggend. Glo julle dit? R100 baie. Wie wil R100 hê? Nie die kinders nie. Meneer Ed, jy het nie 'n paaseier gekry nie. Wil jy R100 hê? Ek het nou die ryk ouers se kind gevra, lyk dit my. Wie wil R100 hê? Arena. Jy kan R100 kom haal as jy hom wil hê. Net omdat jy nog by jou ouers bly, moet jy dit deel met jou ouers. Jy kan vir julle gesin 'n boks paaseiers gaan koop. Maar voordat jy loop, ek het so ene ook. Wil jy my ruil? Hoekom nie? Hy is meer werd. Maar ek het daai ene eintlik nodig en jy kan nie. Hierdie is myne. Baie kere dan glo ons 'n bietjie van die Here. En dis wat ek nou wou illustreer het. Ek wil die R100 hê, nie die R10 nie. Want die R100 is 10 keer meer as die R10, as hierdie klein geld eenheid. Jy gaan, ek dink hulle koop paaseiers vir R3.1 of wat ook al. So jy gaan miskien 3 paaseiers kry as jy die R10 vat. Maar jy kan 'n boks koop as jy die R100 het. Baie kere dan wil ons die Here hê. Ons het 'n begeerte, Here dat U in my lewe kom woon. Maar Here, ek wil net 'n klein bietjie hê. Ek wil nie alles gee nie, Here. Ek wil nie alles aanneem wat U vir my wil gee nie. So daarom laat ons met oorgawe dan so die Here sal glo, die Here sal dien, die Here sal aanneem vir wat hy vir ons wil kom doen. Sodat ons die volle bedrag, die volle betaling van die Here kan ontvang. Hoekom sal ek net 'n helfte wil hê? As ek nou gelyk, Arena, as ek gelyk vir die R100 en die R10 aangebied het, wat jy en sy gekies het? Die R100. Dis voor die hand liggend. Ergens gaan jy nie kan lees nie, of jy gaan nie prentjies verstaan, as jy die R10 vat nie. Want die R100 is eenvoudig net meer in waarde. Ek wil die volle waarde hê van Christus in my lewe. Dit is die rede hoekom Christus gesterf het. Nie om jou net vry te koop nie, maar om vir jou die volle potensiaal te gee in jou lewe. Jesus het die dood oorwin. Wat 'n probleem het jy in jou lewe? Wat erger as die dood kan wees. Niks kan so erg wees nie. Maar die Here het dit ook oorwin vir ons. En daarom moet ek in geloof, terwyl ek die Here se kind is, terwyl ek hom in geloof aangeneem het, moet ek nou in geloof kom lewe. Moet ek in geloof 'n verskil gaan maak. Die derde gedagte. Hier verlossing van Jesus Christus is vir almal. Vers 22 en 23 sê, vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want ons almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Geen onderskeid nie. En ek wil net vir oulaas weer stilstaan by hierdie gedagte. Nie een van ons word vrygespreek daarvan nie. Nie een van ons word anders te gereken nie. Dit maak nie saak wat jou naam is nie. Dit maak nie saak wie jy is nie. Dit maak nie saak hoeveel jy weeg nie. Dit maak nie saak of jy 'n man of 'n vrou, oud of jonk is nie. Geen onderskeid nie. Almal van ons is skuldig voor die Here. Verdien
die hel voor die Here. Dis wat jou loon gaan wees. Maar in dieselfde asem vir almal het die Here gesterf. Vir almal het hy die prys betaal. Johannes 3 vers 16, baie bekend. En een van die mooiste gedeeltes wat die liefde van God kom uitbeeld, want so lief het God die wêreld en dan die Griekse woord sê dit is die kosmos, die ganse mensdom gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou ons het nou paas naweek gedenk. Die geleentheid wat aan die einde gekom het van 'n hele lydingsweek van Jesus Christus, waar hy deur baie swaar kry, deur baie verlating moes deurgaan, baie fisiese wonde aan sy liggaam. Die woord beskryf vir ons, dat sy liggaam eintlik onherkenbaar was. Een wond aan mekaar soos hulle hom geslaan het. Van die Romeinse strawe wat hulle gegee het, was dit uit 'n persoon geslaan met iets wat lyk soos 'n sweep, maar hy het baie sweep toutjies nou aan die voorkant. Maar aan die punte daarvan het hulle skerp goeders vasgesit, ou bene en klippe en enige ietsie. En dan het hulle die persoon daarmee geslaan as 'n straf. En dan rukte die vleis so uit. Elke keer as hulle hom slaan. Tweede keer dan slaan hulle in dieselfde wonde, ruk hulle nog dieper wonde uit. Dis die straf wat die Here deurgegaan het vir ons. En nog steeds gaan hang hy nog steeds vir ons aan die kruishok. Red jouself, spot hulle hom. Maar dis nie die doel waarvoor die Here aan die kruis is nie. Die Here moes sterf sodat ek en jy wat onder hierdie oordeel is, deur hom verlos kan word. Sodat hy vir ons, deur dit vir ons te doen, dat ek en jy kan lewe. En dit is wat God vir ons gedoen het. Want so lief het God jou gehad, dat hy toegelaat het, dat die wêreld dit aan Christus doen. Ek het my kinders baie lief. Ek as pa, kan nie laat hulle dit aan een van my kinders doen, om vir iemand anders 'n betaling te gee nie. Jesus Christus was God se enige gebore seun. Nie nog een soos hy nie. Nie iemand anderste nie. Hy is die enige geborene. En God gee hom met liefde. Met die wete, ons gaan hom doodmaak. Maar is die enigste manier hoe ek en jy hemel toe kan gaan. Sê dit vir jou enigsins in hoe mate God jou liefhet? Dat God bereid was om toe te laat dat sy seun gekruisig word. Daar is baie, as jy gaan Google, kan jy gerus gaan lees oor die kruisiging van die Here. Van hoe hulle sê, dit wat gebeur het, hoe erg die impak daarvan op 'n liggaam sal wees, die posisie wat hy gekruisig is, die manier, dit wat hulle aan hom gedoen het voor die kruisiging, wat hy alles deurgemaak het, sodat ek en jy verlossing kan hê. Almal van ons is 'n sondeontvange gebore, maar daarom het God ons almal so lief gehad, dat hy sy seun vir ons gegee het, sodat sy seun vir ons in my plek kan sterwe. Openbaring 3 vers 20 is een van 'n besondere gedeelte vir my in my lewe. Dis 'n gedeelte wat gepreek is die dag toe ek 'n besluit geneem het as tiener seun om my hart, my lewe vir die Here te gee. Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As enige iemand, my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou, en hy met my. Ek kan nie enigiets anders te doen, as om net die deur oop te maak nie. Of ek kan weier. Ek hoor hierdie klop. Ek hoor hierdie begeerte in my hart. Here, ek wil anders te wees. Here, ek wil die goud, ek wil dit in my binneste hê, ek wil die inwoning van die Heilige Gees in my lewe ervaar. Maar ek weier, ek los hierdie deur heeltemal toe, en ek wil dit nie oopmaak nie. Die Here nooi ons, die Here klop aan ons lewens, sodat ons hom kan aanneem. Die laaste gedagte,
die verlossing wat in Christus Jesus is, is deur sy genade, sonder verdienste. Dit is gratis. Die King James gebruik die woord freely, gratis en verniet. Vers 24 sê, hulle word deur sy genade, sonder verdienste geregverdig, deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Efesiërs 2 vers 8 en 9 sê, want uit genade, onverdiende guns, jy verdien dit nie eers nie, wat nog te sê van enigiets aan te bied daarvoor, jy verdien dit nie, is jylle gered, deur die geloof, en dit nie uit jyself nie, dit is 'n gave van God, nie uit die werke nie, so dat niemand mag roem nie. Daar is niks wat ek kan aanbied om verlossing te hê nie. Daar is niks wat ek kan doen, geen geld wat ek kan betaal, geen pogings om sondeloos perfek te lewe nie. Nie eens sou ek, die voorbeeld wat ons gehad het van die ryk jongman, al sou ek al my besittings verkoop en dit dan weggee vir armes, sal dit nog steeds nie vir my 'n plek in die hemel kan koop nie. Verlossing kan op geen manier self bewerk word deur enigiets wat ek doen nie. Ek is net die ontvanger daarvan. Nou die hele probleem wat ons mee te maak het, Jesus Christus se dood het ons nou herdenk. Met ander woorde, dis iets wat reeds 2000 jaar meer gelede afgespeel het, reeds plaasgevind het. Die prys vir jou sonde is reeds betaal. Jy moet net die keuse maak. Wil ek dit neem, of wil ek dit nie neem nie? En dis ons elkeen se besluit. Verlossing deur Jesus Christus alleen. Geen ander nie. Nie die doop nie. Nie tale praat nie. Nie kerk bywoning nie. Niks van hierdie goeders maaks enigszins 'n verskil aan my verlossing nie. Alleenlik die aanneming van die prys wat Jesus vir ons betaal het. As gevolg daarvan wil ek die Here dien. As gevolg daarvan wil ek 'n verskil maak. As gevolg daarvan kom ons kerk toe, het ek begeerte om meer van die Here te leer. Die Here gee vir ons sonder enige verdienste. Gee dit net vir ons. Johannes 3 vers 16, want so lief het God jou. Mag jy hierdie liefde beantwoord. Mag jy, terwyl ons laasweek ook hier oor stilgestaan het en Vrydag ook daaroor gepraat het, mag ons hierdie begeerte na die Here hê. Here, ek wil die kind wees. Here, ek wil glad nie twyfel nie. Ek wil U voluit dien. Die tragedie van hierdie hele ding is, jy kan hier sit, jy kan uitloop onaangeroer hierdeur. En dit is waarvoor die Here ons gaan straf. Dit is die rede hoekom mense hel toe gaan. Hoekom 'n liefdevolle God regverdig optree. Want die liefde het vir die oplossing gegee. Maar jy het die keuse gemaak om dit nie aan te neem nie. En daarom is die regverdige oordeel oor jou. En sal jy vir die ewigheid in die hel wees. Ek wil dit nie hê nie. Ek wil dit nie vir een van my kinders hê nie. Ek wil dit nie vir u hê nie. En daarom preek ek dit weer. Maak seker. Is jy 'n kind van God? Kan jy met sekerheid bo alle twyfel sê, as ek doodgaan, gaan ek hemel toe, op grond van, Here, ek het dit aangeneem uit die hand uit. As daar enige onduidelikheid is, as daar enige vraag is, jy is meer as welkom, bel my, ek sal kom kuier, kom kuier by my ook, dat ons nie kan seker maak, dat jy reg verstaan, dat ons elkeen word in sonde ontvang gebore, met 'n probleem, met 'n straf oor ons, maar die Here wil jou vrykoop. As jy ooit in jou lewe aan 'n kerk besoek, en hulle preek nie oor jou sonde nie, en oor die vergifnis daarvan nie, moenie teruggaan na die kerk toe nie. Wat ek wil vir jou sê, dis nie 'n kerk nie. Dit is 'n sosiale bijeenkoms, dis 'n lekker kuierplek.
dis nie 'n kerk nie. 'N Kerk is 'n kerk wat lief is vir sy mense, wat vir jou sê, as jy nie reg maak met jou sonde nie, gaan jy hel toe. Dis 'n kerk se verantwoordelikheid. Dis hoekom ons hier by mekaar is, sodat ons dit met mekaar kan deel, sodat ons mekaar dit duidelik kan sê, sodat ons die geleentheid kan hê om 'n keuse te maak, sodat ons verder dan die Here kan dien. Mag die Here ons elkeen ryklik seën. Amen. Kom ons sluit die oë. Vriende, ek gaan nou saam met julle my oë toemaak. Ek gaan nie rondkyk nie. Ek gaan nie wonder wie steek hulle hand op en wie steek nie hulle hand op nie, want ek weet nie wat in jou hart in elk geval aangaan nie. So as daar in jou hart enigszins twyfel is, gaan ek saam met jou nou 'n gebed doen, waar jy jou hand kan opsteek en sê, Here, sien my raak. Here, ek wil u kind wees. So ek dwing jou nie. As dit jou begeerte is, steek jou hand op onder die gebed en dan gaan ons saam bid. Dis nou die geleentheid, vriende, as jy wil, jy is meer as welkom. Here, ons kyk nie, ons sien nie, ons weet nie of daar 'n enkele hand en of daar baie hande is nie. Maar Here, ons wil kom bid in geloof. Want Here, jy het hierdie boodskap gewerk in ons hart, dat ons dit moet kom oorvertel, dat ons dit moet verkondig. Here, dat ons elkeen in sonde ontvanging gebore is, en daarom, Here, jy sien die hande wat opgaan. Here, jy hoor die begeerte in die harte. Here, jy gee die belofte, dat dit alles wat ons moet doen, alles, Here, wat ons kan doen. En daarom, Here, in hierdie oomblikke, terwyl daar hande op is, Here, neem ons die deur en ons maak die deur oop, soos wat Openbaring 3 vers 20 sê, en Here, u belofte is, dat u sal inkom en saam met ons maaltyd hou en ons saam met u. Here, ons sal weet, ons is kind van God, so seker is wat ons nou hier saam is, so seker is wat ons hand opgesteek is, so seker weet ons, Here, dat u ons lief het, dat Jesus Christus vir ons die prys betaal het, en dat ons op grond daarvan Here, ons hand kan opsteek, en Here, op grond daarvan, Here, is u belofte, dat u ons hand neem, en dat u ons vergewe, geen skuld meer nie, Here, die Engels, justified, geregverdig verklaar, voor God, Here, dankie, dankie Jesus, dat ons dit nie kan nie hoef te verdien nie, dankie Here, dat u ons aanneem al, is ons sondes, soos purper, Here, Here, al is ons sondes vuil en besmet. Here, kom maak ons skoon. Here, kom woon in u volheid, deur u Heilige Gees in ons harte. En Here, u naam alleen word verheerlik. U kan maar die hande laat sak. Amen. Vriende, ek wil u nooi om ten slotte saam met ons te staan. En dan gaan ons saam 'n lied sing, daar's 'n dier bare kruis, daar waar die Heere vir ons die verlossing bewerk het, waar hy vir my en vir jou gesterf het. Kom ons staan, dan sing ons saam hierdie lied, as dankbaarheid in ons harte, vir wat die Heere vir ons gedoen het. Vriende, onthou 'n bietjie in die week wat voorlê, lees bietjie Jesaja 40 al sommer, Jesaja 40 begin, en dan praat hy oor die skepping, oor die wonderdade wat gebeur het, net waar die Heere 'n woord gesprek het, en het tot stand gekom. En dan begin Jesaja, en dan sê klaaglied toe na die Here. Waarin hy begin by vers 27 en sê, die Here sien my nie, my probleme raak nie. Ek voel nie, die Here weet van my probleme nie. En dan lees ons nou verder, en dan kom ons by hoofstuk 41, waar ons dan nou volgende week gaan praat, waar die Here hoop vir die hopelose wil gee. Hoe hanteer ek as kind van die Here my lewe vorentoe? Hoe oorwin ek die uitdagings in my lewe? Mag die Here dit in ons harte seën. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.